Hallo, welkom hier bij Farmbook. Oké, ek is nog steeds hier bij Kai nog. Ek wil gauw uitvind. Hulle was nou hier en weg en hier en weg. Ek weet nie meer nie. So, John gaan my gauw vertel precies waar is hulle nou, gaan hulle voor en toe en sovoorts. En hoe lyk jy daar? John, hoe gaan het? Nee, gaan baie verdankie. Nee, wat doet rustig. Oké, right. Soos ek gesê het, hulle was nou hier en toe is hulle weg en toe is hulle hier en toe is hulle weg. En toe weet ek ook nog nie meer nie, so toe koop ek ook nie eens met Kai nog kunstmis nie. Hoe lyk die toekomst? Waar so is julle op hierdie stadium en hoe positioneer julle self going forward? Wel, die kort antwoord is ons hier om te bly. Oké, ek is bly om dit te hoor, tenminste. Nee, want dit is belangrijk. Ja. Ek wil nie een verhouding opbouw met een landbouwkundige en al die goed. Ek ken my grond, ek ken al die goed. En nou skielik morgen waar ek net up. Ek was net besluit, ons is nie meer lus in Suid-Afrika. Nie. Ja, ons het onstuimige geschiedenis gehad in termen van oornames. Eerst hier Jara was die ou Kai nog oorgeneem. En toe het ons in Farm Secure beland en Farm Secure het tot niet gegaan en die nieuwe Kai nog is daar uitgebore. En dit is nou 5-6 jaar terug. Maar hoe het dit gebeur? Geen my net so'n bietjie geschiedenis, bietjie achtergrond daar. Hoe is die nieuwe Kai nog toe daar uitgebore? Wel, wat gebeur het is Kai nog is uitgekoop deur ETG. Omdat Farm Secure bezig was om toe te maak. En ons sorry, dan ga ik je interrupt. Dan moet je mij nog een stapje terug. Ja. EDG. Ja, Economic Trading Group. Right, wat doen hulle? Dit is een internationale maatschappij waar die hele Afrika betrokken is. Met kunstmis verskaffen. Onder andere die brand Falcon. Kun je nou daar gaan wijs misschien gegou. Waar is hulle oorals betrokken? 26 landen in Afrika. Hulle het groot bezigheid in kunstmis en ander inzet verkopen, maar ook graan kopen. So, dit is een sterk maatschappij wat Afrika gebonden is. Hulle het specifiek in Kai nog belang gestel als gevolg van ons kundigheid en technologie wat ons hulle kan helpen om in Afrika in te vallen. So, Kai nog is ETG se Suid-Afrikaanse premium brand wat hulle uitbrei. Dit is amper like Afrika play going forward. Ja, ja. Okay, right. So, toe Kai nog naar daar uitgebore en ek weet julle het maar bietjie moes dan ons so die kant het gesê wat my net daai meisie hierdie net so hier om. Dat hierdie kant doen. hier sy. Hierdie kant. Daar sy. Oké, so dit is ETG, as een mens net vannacht kyk, is drie skakels van die ketting, die Falcon brand, die Zam Bean Fertilizer, Zamfert, en dan Kai nog, wat basis nou die ETG ding inskikkel. Ja, ETG, Afrika betrokkenheid, op verskillende vlakke, van kleinboere af tot megaboere, so en dan 26 lande, ons is wereldwijd 42 lande, en specifiek in Afrika 26 lande. So, okay, so hulle kom met mening in, en dan doen hulle dit nou in Afrika onder Falcon en Zambian Fertilizer brands, en Suid-Afrika is Kai nog, verstaan? Suid-Afrika is Kai nog, en dit gaan so bly. So ons gaan nie, we gaan Falcon kunstmis op ons rakke sien, en sulke goed is nie, maar die rest van Afrika gaan Kai nog begin sien. So, die technologie begin uitgang soen toe, die beter brand, die beter kunstmis, die beter manier van dinge doen. So, dit is waar naartoe ons... Sê gaan vir my een ander ding. Rondom mense foute bomme hier in die achtertuin van nou vang. In elk geval. Oké, julle het toe nou besluit, oké, ons positioneer ons self nou, ons gaan actually CD oorneem en julle, ek neem aan om een vloeibare been in te kry. Ja. En dalk een bietjie aan die Noordkap aan my valley voet te kry, maar wat was die oorvrede daarvoor? Wel, wat gebeur het was dat eindelijk het ETG ruk terug reeds die 49% aandeel in CD gekoop en afgelopen ruk het hulle die volle CD gekoop. So, al wat gebeur is CD en Kai nog smelt basis saam. Die vloeibare gedeelte gaan ons die kapasiteit benut en uitbou daarso, want daar is goeie product en dit gaan onder die Kai nog van nog gaan. Wat Proford aan betref, het ons Proford oorgeneem, ons rebrand om totaal en al, dis deel van Kai nog. Sê, ek moet nou daai in die vraag, was daai nie een risky move gewees nie? Nee. Oké, hier is my persepsie, nee? Ja.
My perceptie van Proffert is net wat die skade was hopeloos te groot en hy sal nooit weer een voethold in die mark kry nie. Wat is jou opvatting daar rondom of denk jy dis glad nie die geval nie en dis ook om julle dalk, ek weet nie. Dis interessante een, ons stel belang in die bates van Proffert in sekere van hulle plans en menganlegte en goeders wat bijvoorbeeld de faciliteit in die hawe, Ventersdorp en wat ook al, wat vir ons kan help in ons bezigheid uit te brei. Dan is daar is twee dele. Die een is die mense, gedeelte, landbouwkundiges, agente en dan die produksiegedeelte wat ons al klaar voordeel uit daai aankope uitgekry het. So wat die mense inbetref, ons het die wat wou oorkom na ons toe het ons ingeneem net soos hulle is. En ons is bezig om hulle oor op te lei en gemakkelijk te maak met dit wat Kai nog het as ons benadering en hulle gaan net eenvoudig voort onder die Kai nog leiding. Nou, en sê vir my, julle bring dan nou EDG se kunsmisbasis in onder die, is ek reg, as ek het sê. Hulle besit net die ding of kom julle Kai nog? Hoe werk julle, ek vat nou Gavilon by voorbeeld. Ja. Gavilon bring hulle eie goed in, Yara bring hulle eie goed in en soos ek verstaan is julle een van die ander groot spelers. Ja. So ons bring in, soos dit gaan in die mark, koop en verkoop maatskappye ook onder mekaar, drijf hulle handel. Dit is een prijs game waar die communiteit waar die land inkom. en die ou wat die beste aankoop maak is die ou wat die beste prijs vir sy kliënt gaan gee, wat waarschijnlijk ook makkeliker die besigheid gaan kry. So dit is die ons koop en verkoop direct uit die buitenland uit, rouwmateriale. Nou wat ons daarmee maak, dis waar die maatskappye verskil. So in Kainog doen ons die behandeling met Agrotein wat 'n groot voordeel vir die produsent inhou, die vervlugtiging beperk en dis spesifiek op die Irium, né? Dis so spesifiek op die Irium. Ja. Yep. So as jy 'n Irium produk gaan, is dit dom om nie Agrotein te gebruik nie. Stem saam. Om te betaal vir 'n ding wat in die lug en op gaan. Is in my boek net is baie simpel. So ja, wat ons dan met daai roumateriale maak, dis waar die maatskappye tussen mekaar. Dis dan waar hulle hierdie ander elemente by sit, die kalsium, die swaals, ja, die magnesium en al daai lekker nommer. En dan hoe die reeks van produkte wat ons aanbied. So in Kainog kan ons jou letterlik as 'n kliënt enige iets van 'n stryd Irium, soos hy van die skip afkom, aanbied. MAP, KCL, al daai normale tipe van goeder tot die hoogste premium produkte met uitsoek bestanddele wat ons maak op hydroponiek vlak, op glashuis vlak en daai tipe van goed. So by Kainog kan jy letterlik die hele reeks kry, enige iets wat jy nodig het. Nou sê gou vir my as jy dit in een sin kan opsom basies, dan gaan ek jou lekker enetjie gooi nie. Wat is julle fokus vir die toekoms? Om te aanhou innoveer. Want ons sien dit as die innovasie is dit wat ons in die mark gaan hou, is dit wat ons kliënte gaan behou, is dit wat ons gaan maak groei en dit is wat ons hoekom ons hier is om te bly groei as 'n sterk goeie besigheid wat die hele tyd nuwe goeie produkte plaas te doen. John, baie dankie. Right, so dit is John hierso van Kai nog af. Dit is net my interessant geweest wat ek wil weet as ek myself kies op Kunsmis brand en so voort, dat ek weet, hulle gaat nie môre weg wees nie. So ja, baie belangrik, want soos jy kan sien, die ouens is groot en hulle is hier om te bly. So kyk uit vir